So niks van daai rose wat ek nou die dag geplant het, het gegroei nie, want ek is deur 'n rowwe tyd en nog my kappie het regtig niks aandag aan hulle gegee nie. So ek gaan dit nou weer doen. So kom saam. So, ek het nou 'n ander triek geleer. So ek het hierdie gister uit die water uitgehaal, want soos jy kan sien, hierdie hele stuk is droog, eintlik papperig en gross. So, kom ons sny hom hier af. Onthou, net hier onder hierdie een bud, sny ons hom af, dalk bietjie so skuins. Sny jou roos bo af. Haal jou blare af. Nou, 'n belangrike ding wat ek ook laas vergeet het, is om so bietjie van hierdie onderste gedeeltes af te haal. Dit maak net meer spasie vir wortels. Nou gaan kry jy 'n alwynplant. OK, nou het jy al jou rose gesny, onder oopgemaak. Nou gaan kry jy vir jou 'n alwynplant. En as jy nie 'n alwynplant of eintlik 300 alwynplante in jou yard het nie, want hierdie is hyper gesond en hyper belangrik vir ons gesondheid, dan moet jy either begin plant, letterlik 300 plante. Jy kan dit eers gebruik vanaf dit so 3 jaar oud is. Dis die ysmannen in alwyn wat ons liggame brood nodig het sodat ons selle kan kommunikeer. En as jy dit nie het nie, moet jy Ambrotose bestel. So, op my link sal ek vir jou sit vir Ambrotose. But that is what you have to do. Okay, so vat jou alwyn en sny hom in sulke stukkies. En dan gaan jy nou jou onderkant hier indruk. Hierdie alwyn is blykbaar ook soos 'n hormoon, 'n natuurlike gesonde hormoonmiddel vir jou roos. En dan gaan ons dit nou met hulle almal doen. Sien jy, net so? En jy plant hom. Dan val jy, maar jy gaan hom nou net so plant in jou houer. So terwyl ek hierdie doen, as julle meer wil weet oor ysmannen, sê my, dan doen ek 'n reeks wat jou alles vertel van ysmannen, want min mense het al ooit van die woord ysmannen gehoor. En of gaan doen navorsing daaroor. Julle, ek wens meer mense wil luister as mense hulle vertel van ysmannen en die resultate, maar mense, ons is so gedoktrineer dat ons letterlik alles glo wat 'n dokter sê, en net wat die dokter sê. As hy sê chemo, as hy sê bestraling, want dit is al wat hy weet. Hy ken nie hierdie ander goed nie, hulle word dit glad nie geleer nie. Dan, mense glo dit net. Hulle is soos, dit is my enigste opsie. Maar dit is nie, julle, dit is nie. It's the last resort. Maar ek sit sien jy, hierso sit ek sommer so 2 in 1, want dit is 'n lekker groot alwyntjie, so dan sit ek 2 in hom. Ek het ander blomme wat ek ook wil doen, maar ek het nog nooit ander blomme. Ek het behalwe, ja, ek het doen baie lavender. Ek het by my skoonpa geleer, so lavender kan ek by die honderde plant vir jou. My plante maak sommer self babietjies, dis hoe dit al gaan. En natuurlik kruie is my maklik. Roosmaryn is mos maar baie dieselfde soos lavender, so dis baie maklik. Rose is moeilik, maar is maklik. Forget it. Weet nie. My laaste 2. En dan gaan ons dit 'n paar weke gee en kyk. So dit vat 'n rukkie, maar ek meen hierso gaan ek soos 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Soos 20 plantjies. 20 roosbome wat moontlik in my tuin kan wees. Hierdie is alles wit rose. Alhoewel ek al so baie wit rose het, maar dis okay. En hier is een rooie. Okay, so dis hy. Nou wil ek julle die ander wys wat ek wil doen. Dis hierdie. Dit is beautiful, né? Dan is daar van hierdie. Maar sy stam is nogal sterk, so ek dink daar's 'n goeie kans dat hy kan groei. En dan het ek van hierdie. Ek gaan dit ook probeer. Maar min of meer op dieselfde manier. And let's see what goes.